Goed, shalom, shalom almal. Ons is besig om te rekord. Dis 'n live virtual class. Dis nie 'n video recording nie, maar wel 'n live virtual class. En ons is besig met die reeks van Revelation, maar vir die doel van hoofstuk 4 waarmee ons nou aangaan, het ek nodig gehad om te gaan kyk na die boek van Ezekiel. Dis ook een van die reekse wat ons doen, is die boek van Ezekiel, want dis 'n eindtydboek. En hy en Zechariah en Daniel, hulle loop saam met die boek van Revelation, van Hazon, en ons wil graag hier 'n beter prentjie vir julle skep oor die troon van Abba Vader. Nou voor ek begin, wil ek vinnig net vir julle nog 'n skrifgie gee. Daar's 3 profete wat die visioen gesien het van die troon. Kom ons gaan kyk gou na Jesaja 6, en ons gaan lees wat staan in Jesaja 6. In Jesaja 6 vers 1 staan: In the year that sovereign Uzziyahu died, I saw HaShem sitting on a throne. En hier kom hy duidelik en hy sê, hy sien vir Abba Vader. Die wat nie weet hoekom ek HaShem gebruik nie, dis hoekom ek nie HaShem gebruik nie. Hoekom ek HaShem gebruik, vir die wat wil weet hoekom gebruik ek hom, is die feit dat Ha beteken die en Shem beteken naam. So vir die uitspraak van Abba Vader gebruik ek dan nou HaShem om dit makliker te maak. I saw, ander sal sê Yahweh, ander sal sê Jehovah, ander sal sê Jehovah, maak nie saak nie, ek gebruik HaShem. Sitting on a throne, high and lifted up, and the train, die soem, of his robe filled the hekel, the set apart place, the Jerusalem, the temple in heaven. Above it stood seraphim. Nou dis 'n engel. Dis 'n tipe engel, daar's verskillende tipe engele, en 'n seraphim, ons gaan nou weer kyk, dan gaan julle agterkom wat se seraphim is hier, word dan in Ezekiel voorgestel. Each one has 6 wings, with 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to the other, set apart, set apart. Set apart is HaShem of hosts. All the earth is filled with his esteem. And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out. And the house was filled with smoke. So ons in Jesaja 6 kry ons 'n prentjie. Dan kry ons ook een in Ezekiel. Ek gaan hom nou vir julle lees in Ezekiel 1. Kry ons ook een, and it came to be in the 30th year of the 4th month, on the 5th of the new moon, and I saw among the rivers. Ek gaan so 'n bietjie verder gaan, dat julle net kan kyk, the glory of the Lord, and I look and I see a whirlwind coming out of the north. Nou hier, dis vir ons vanoggend gaan begin in Ezekiel. En dan gaan ons, dis Ezekiel 1, ons het Jesaja 6, dan gaan ek Revelation toe, en ons gaan 4 toe, en ons sê, after this, I looked and saw a door having been opened in heaven, and the first voice which I heard was like a trumpet speaking, saying, come up here, and I shall show you what is going to take place after this. And immediately I came to be in the spirit, and saw a throne set in heaven, and one sat on the throne. En dan begin ons met die throne room. So, kom ons wat ons ken as die throne room, julle sal sien ek verduidelik dit 'n bietjie later. So net vir julle kennis op hierdie stadium, ons Jesaja 6, ons het Ezekiel 1 en ons het Revelation 4. Dis die 4 plekke. Baie mense sê dat Jesaja het dit van bo af gesien, en Ezekiel het dit van onder af gesien, en John het dit van voor af gesien. So hulle het 3 verskillende angles waarvan hulle dit gesien het. Goed, kom ons gaan aan met die presentation van Ezekiel, die wat nou by ons bygekom het. Shalom, shalom vir almal wat nou aangekom het. Ek sien daar's nog ouens wat opgekom het. En vir hierdie doel, om met Revelation 4 aan te gaan, moet ons eers gou kyk na nog 'n prentjie wat ons het. En dis 'n reeks wat ek nog doen, en ek het 'n presentation daar gaan uithaal, en ek gaan vanmôre daar met julle gesels. Goed, ek wil net hierdie deurgaan, en kom ons kyk net, of daar inligting is wat vir my belangrik is. Perek chapter 1 in die boek van Jegeskel, wat julle ken as Ezekiel, en hier kom ons met die visioen. Nou dit lyk soos 'n verskriklike ontploffing, nou is eintlik amper more or less wat Ezekiel hier gesien het.
Vers 4, ek gaan nie eksegesis hier doen nie, gaan nie noodwendig skriffie vir skriffie gaan nie, so hou jou Bybel byderhand, en ek gaan so nou en dan van die aspekte praat, wat Jegeskel of wat Ezekiel hier gesien het. I seen a wind, a whirlwind was coming from the north, and a cloud with fire flashing in it. Julle gaan sien bietjie later in Revelation gaan ons ook baie werk met noord en suid en oos en wes. And a cloud with fire flashing in it. Hy sien hierdie whirlwind wat draai en binne-in het hy a cloud with fire flashing. Nou al wat ons ken as fire flashing, want onthou net John weet nie hoe lyk elektrisiteit nie. Nou die woordjie daai fire flashing is gasmal, the modern word for electricity. So ons het hier 'n prentjie van John, 'n whirlwind, en binne in hierdie whirlwind is daar elektrisiteit wat flash, dis wat hy sien. So prentjie, vinnig gou, van bo af, min of meer. Ek kan nie vir julle die presiese prentjie sê nie, maar min of meer wat ons hier sien is 'n fire wind. Hy sien hier fire wat flash en 'n klomp goed wat hier gebeur. So hy sien elektriese sparks en hy sien ook dan nou hierdie verskriklike whirlwind waarin hierdie goed na hom toe aankom. From the middle of this came 4 chayos. Now chayos is a type of angel resembling human beings. Hy sê duidelik uit die vorm resembling the form of the human being. Each chaya, this is the sort of angel or a divine being, had 4 faces. Nou ek weet baie mense gaan sê Rita, nee, ek hou nie van hierdie tipe goed nie. Ek is nie baie mal oor hierdie tipe van goed nie. Ek is nie baie mal oor hierdie tipe van verduidelikings van al hierdie snaakse prentjies en goed nie. Maar luister mooi, dit is al simboliek. Dit het 'n betekenis. Elke dingetjie van hierdie visioene wat John en Ezekiel en Daniel gesien het, het betekenisse. Absolute betekenisse. En ek het in die boek van Revelation reg in die begin gesê, hoekom was dit in prentjies geskryf? Dit was in prentjies geskryf. Hoekom? Sodat dit altyd 'n skildery gaan nie verlore nie, want dit is 'n prentjie. Oor die jare en jare en jare, hoekom gaan kunstepryse net op en op en op en op? Hoekom? Want hulle waarde word inteendeel meer, want dis 'n prentjie. Dis nie noodwendig iets wat geskryf is nie. Iets wat geskryf is kan verkeerd vertaal word, soos wat ons dit sien in die verskillende talings van die Bybel. Maar nie 'n prentjie nie. En John het in prentjies gesien. En hy moes hierdie prentjies vir ons verduidelik in woorde. Each chaya, each living being, had 4 faces, each with 4 wings. Their legs were each a single straight leg coming down, and the feet were rounded like calves' hooves. And the legs of the chayos shone like bronze. Nou, om hierdie prentjie in jou kop te sit, is amper hierdie stukke wat ek moet bymekaar sit. So kom ons gaan vir 'n oomblik bietjie daarna toe en ons gaan kyk, hoe gaan hierdie prentjie min of meer lyk. Ek het min of meer 'n prentjie vir julle een kant neergesit. So hier sien ons nou, the form of the human being, ons sien dit daar min of meer. Ons sien hier's die vlerke, the 4 wings, daar's 1, 2, hier in die kante, 2 daar. Ons sien die reguit bene, daai bene kan nie buig nie, met die calf hooves aan die onderpunt, en ons sien die 4 faces. Ons kry dan hier 'n leeu, julle gaan nou sien dit word verduidelik, 'n human, 'n bull en 'n eagle, die 4 faces wat dan nou aan elke kant is. Julle gaan nou mooi die prentjie verder sien. En binne in dit het ons nou hierdie verskriklike fire flashing electricity wat binne in hierdie whirlwind plaasvind. The chayos had hands under their wings, and the wings were connected to one another. So gaan nou 'n prentjie sien van dit. The chayos didn't need to turn as they move, since they had a face in each direction. Hulle hoef nie te gedraai het nie, want elke gesig het in elke direksie gekyk. Prentjie wat julle nou gesien het almal na vorentoe gekyk as illustrasie, maar hier het hierdie 4 gesigte elkeen 'n kant gehad en hulle kon beweeg soos wat hulle wil. En julle gaan nou sien hoe het hulle dit reg gekry om so te beweeg. Nou hierso is hy bietjie van nader, het ons die 4 gesigte en elkeen gaan in sy eie rigting gaan hierdie gesigte kyk. Bietjie 'n beter prentjie wat ek vir julle kon demonstreer, hoe dat hy lyk van elke kant. Daar het ons die bull, hier het ons die eagle, hier het ons die lion, hier het ons die human face. Daar's baie teorieë oor wat dit beteken en ek gaan nie in hierdie rigting gaan nie. Ek dink die mees algemeenste teorie is dat die leeu verteenwoordig die wêreld en die wilde diere, die eagle verteenwoordig die hele wêreld se voëls, die bull verteenwoordig die hele wêreld se domestic animals en die human verteenwoordig die human race. So dit is wat hulle sê, maar daar is baie teorieë rondom dit. Ek gaan nie nou daarin gaan nie.
'n ander prentjie weer eens, 'n makliker prentjie, miskien sonder al die vier, is die vier vlerke, plus die vier gesigte en die bene wat reguit afkom, wat amper lyk soos kalf, soos 'n hoofs of 'n kalf, van 'n kalfie. Furthermore, the sages interpret it as follows. Nou kom ons gaan vir 'n oomblik kyk. Ons moet na die Hebrew sages toe gaan, want hulle het dit oorspronklik gekry. Hierdie inligting het hulle gekry, nie ek en jy nie. So hulle het dit gekry en hulle het dit vir eeue en eeue en eeue het hulle dit ontleed en daarna gekyk. Each face was composed of 4 faces. Nou, weer eens, ek het gister verduidelik, of Woensdag verduidelik, die grootte van Abba Vader se grootheid is vir die Jewish of die Hebrew sages nie gelimiteer nie. Ons westerse mindset tend to limit Abba Vader se grootheid. Maar die Hebrew mindset limiteer hom nie, want hulle was daar toe Abba Vader sy voete neergesit het op die Olyfberg. Hulle was daar, hulle het sy stem gehoor wat soos donderslag gekom het. Hulle het gesien die vuurkolom wat van bo af uit die hemel uit neergekom het. Hulle het gesien die berg het aan die brand gestaan. Hulle was daar, hulle het dit gesien. So vir hulle is die grootheid van Abba Vader baie groter as wat ek of jy ooit sal besef. Ons is gelimiteer in baie aspekte, maar hulle nie noodwendig nie. So hier kom hulle en hulle sê, dis hoe dit gelyk het, in hulle interpretasie. A human face in front, a lion on the right, an ox on the left, and an eagle on the back. Okay? Want julle sal nou sien, dit word heel waarskynlik, en dit kom so in die boek voor. Human face in front, a lion at the right, an ox on the left, and the left, right, back and front, het ook weer hier 'n significance. This gave each chaya a total of 16 faces. So wat hulle sê, hulle het elke gesig van hierdie chayos het 4 gesigte gehad. Elke kant het 4 gesigte gehad. So aan die regte voorkant van die chayos was voor 'n human face, regs 'n lion, links 'n ox en agter was 'n eagle. Elke een het gehad. So dit wil sê hulle het 16 gesigte gehad. 4, 8, 12, 16. 4 in each direction and 64 wings for per face. Nou ek wil nie eers probeer om hierdie prentjie van hierdie visioen wat hulle sien te verduidelik nie. Net vir julle kennis. Dis seker die moeilikste boek in die Joodse wêreld, in the Jewish world, om te verduidelik. Dis vir hulle 'n baie moeilike boek. En nommer 1, nie boek nie, hoofstuk, perek. Hulle laat nie toe dat enige iemand hierdie hoofstuk verduidelik aan enige iemand, unless daai persoon absoluut 'n track record het van kennis en wysheid nie. Hulle luister nie na iemand eers wat Ezekiel 1 probeer verduidelik nie, unless daai persoon absoluut die ervaring het en die wysheid het om daaroor te kan praat. So dis 'n boek wat vir hulle 'n hoofstuk wat amper vir hulle so bietjie toegesluit is. Maar dit is soos hulle hom sien. En die wat hom wel ontleed, is soos hulle hom sien. Hier kom nou weer 'n prentjie. Ons sien nou hier 'n prentjie van die wings wat aan mekaar raak. Ons het hom bietjie vorentoe gesien. Die wings wat hier aan mekaar raak, daar is een, hulle staan nie regtig nie. Hier is een, daar is een en aan die agterkant is een. En hier raak hulle vlerke aan mekaar. Maar hulle gaan dan hulle vlerke ook laat sak, julle sal sien. Kom ons kyk weer. Human form min of meer. Daar's die 2 bene en daar's die kalfhoefs in die onderkant. En hier het ons die vlerke, hier het ons die min of meer die lyf. Julle sal nou 'n bietjie verder sien rondom die hele prentjie van dit. En hier is hulle in hierdie whirlwind wat dan nou hierdie elektrisiteitsstrale of elektrisiteit wat nou hier in 4 deurkom. For each face, 2 wings covered the face and 2 covered the body. Covered the face and 2 covered the body. Okay, prentjies wat ons gaan sien. The eyes of the chayos shone like torches, and lightning came out of the fire. Dit sien ons nou in alles hier. Nou, as ek weer teruggaan na die prentjie toe hiervoor. Lightning comes out of the fire, their eyes shone like torches. En ons praat nie hier van 'n torchie wat jy in die nag gaan sit nie. Ons praat hier van flame and fire torches. Baie moeilik om te dink dat John tussen al hierdie 4 regtig hierdie goed alles kon sien. They traveled back and forth like bazak, a flash of light. So they traveled like the speed of light. Possibly related to the word barak, lighting, of lightning, lightning. So ons kyk hoe hierdie 4 wesens beweeg met die spoed wat 'n weerligstraal sal beweeg.
Dis die spoed waarteen hulle beweeg. Weereens, vir ons klink dit, hoe is dit moontlik? Ons gaan afval, daar's nie gravity hier betrokke nie. Tyd en gravity werk nie hier nie, in hierdie area nie. Dis 'n area waar ek en jy sukkel om onsself in te sit. Dis 'n moeilike area om te verstaan. When they moved, the wings made a sound like rushing waters. Like rushing waters. Nou, ons weet, wie van julle al by iets soos die Niagara valle was, of by water waar daar 'n waterval is, of waar daar verskriklike hoeveelhede water stroom. Dit kan 'n oorverdowende klank wees. When they moved, the wings made a sound like rushing waters, like the voice of the Almighty, like the noise of a multitude of people. So, Abba Vader gaan nie hier in 'n sagtheid praat wanneer hy so praat in sy grootheid en in sy krag nie. Hy gaan praat sodat jy hom kan hoor. En die hele wêreld sal vir hom hoor. Dis nie net een wat hom sal hoor nie. Sy die krag van sy stem. Weereens, ons westerse mindset sit Abba Vader in 'n boksie. Moet hom nie in 'n boksie sit. Jy gaan nie kan nie. Want hy's nie 'n mens nie. En ek het Woensdag verduidelik. Ek het 'n klip gekyk. Miskien share ek hom met julle, ek sal sien van hoe dat Abba Vader die energie wat sy krag uitstraal vir ons as mens te veel is. En ons sien dit, mense en soos Daniel en soos Isaiah, hulle val op hulle gesigte, want die krag van wat uit Abba Vader se uitkom, die krag wat van sy kant af kom, is te groot vir ons menslike body om in te vat, om te verwerk. Dis te groot. Ons val, ons kan nie bly staan nie. Die krag, die energie en die krag is so groot. Dis soos om geskok te word deur elektrisiteit, dink ek. Ek dink dis daai selfde gevoel, dis hierdie totale krag wat deur jou stroom en jy weet nie regtig wat jy met dit moet doen. Jy verloor alle sens, jy verloor alle beweging, jy verloor alles, want hier is eweskielike krag wat groter is as dit wat in jou werk. So Abba Vader se krag wat dan deur energie uitgestraal word, is so groot dat hy moes die aarde hieronder, onthou die aarde was hier onder binne in die water. En onthou die aarde was reeds daar. Toe as ons in Genesis kom, want hy het net die water laat sodat die grond kan uitkom. Hy was daar en daar was in hierdie massa water. En ek het ook verduidelik aan dat die expanse is tussenin gekreë, die wat dit nie weet nie. Kom ons gaan net vir 'n oomblik gou soontoe. Ek mag dalk van die goed herhaal. Ekskuus, verskoon my as ek goed herhaal en julle het dit al gehoor. Genesis 1, as ons vir 'n oomblik daar kom en ons kyk, en hy sê vir hom, Genesis 1 vers 5, and Elohim called the light day and the darkness he called night, and there came to be evening, so by the way, dis wanneer die dag begin, and there came to be morning one day, nie 12 uur in die nag nie, maar wanneer die son sak, there came to be evening and there came to be morning. And Elohim said, let an expanse come to be in the midst of the waters, and let it separate the waters from the waters. So ons het die aarde hier gehad, en ons het om die aarde het ons die waters, hierdie massiewe hoeveelheid water, en hier tussenin wou Abba Vader, wou hy 'n expanse skep vir die aarde. So wat het hy gedoen? Hy het gesê, goed, water en water moet skei, die water van die aarde, wat op die aarde moet bly, plus die van die massa water, tussenin daai twee, moet 'n hemelruim geskep word. Nou daai hemelruim is so groot, soos wat ons vandag die univers sien, dat geen astroloog al kon deurbreek tot in die watergedeelte nie, die boonste watergedeelte nie. Dis die expanse. Dis die expanse waar daar ingekom het, en dit is water van water. Water van water geskei is hierdie gedeelte waarin ons bevind, wat maar 'n stukkie is. En die van julle wat nie die video gekry het oor ek dink is Giglio, het ek vir julle gestuur, die wat hom nie gekry het nie, is julle welkom om vir my hulle weer dan stuur ek hom vir julle weer oor hoe klein die aarde eintlik in vergelyking is met die ander planete en die sterre en die sonne. Goed, so ons het nou daar gekyk en hier kom ons en ons sien, ons kan nie vir Abba Vader in 'n boksie sit nie. As ons kyk na daai grootheid, en ek gaan weer daai video vir julle post, jy hom gekry het, delete hom net. Maar as jy hom in 'n boksie sit, gaan jy jouself limiteer om die boek van Revelation of enige iets supernatural of bonatuurlik of supernatural of wat jy dit ook al wil noem, spiritual in the spirit dimension te verstaan. Jy gaan dit nie kan verstaan nie.
When they stopped, dis nou die chaos, they lowered their wings, which were then silent. Het julle gesê, hulle gaan nou hulle vlerke afgesit, dan hulle vlerke afkom, dan word dit silent. Of fun and the wheel. Bietjie verder gaan ons lees van daar's a wheel within a wheel. Nou daar's verskriklik baie teachings oor hierdie wheel within the wheel. En al daai teachings van the wheel in the wheel het verskillende teorieë. Nou of fun and the wheel. Kom ons kyk. Ezekiel saw the chaos. Dis die chaos. Shalom, hier's my man by julle. Ezekiel saw the chaos and there was an ofan near each one. An ofan is another type of angel. The Ophanim resembled the divine beings. Dis nog 'n divine being. Maar ons sien nie hier dat Ezekiel of Jegeskel dit enigsins verduidelik nie. Hy praat net van die Ophanim. Rashi, that's a Hebrew sage or a Hebrew commentary, says it is a type of crystal, the yellow jasper resembling the presence or an angel. A yellow jasper. That is the crystal yellow of the jasper is the color of the Ophanim. Ons gaan nou sien, jy gaan prentjies kry waar die geel duidelik uitstaan. The Ophanim and the wheel. En op hierdie wiel, sal julle hier sien, het ons oë. Orals, sien julle hierdie oë. Orals, op hierdie wheel within the wheel. Weereens baie teorieë oor dit. Ophan means a wheel, and the Ophanim are described as a wheel within a wheel. So ons het die Ophan, kom ons gaan terug, ons het die Ophan, die Ophanim is hierdie binnein, né? Sien ons hom? Okay, Ophanim, the wheel within a wheel. Ophan means a wheel. Rashi says, perpendicularly, imagine a gyroscope, which enable them to travel in any direction. Nou, as jy nie weet hoe lyk 'n gyroscope nie. 'n Gyroscope kry jy binne in groot, massiewe skepe. The gyroscope. En die gyroscope is hou die skip. Hou die skip. Onthou nou net, anders gaan hy so maak op die see. Ek wil gou kyk of ek een kan kry, so ek wil vir julle wys hoe lyk hy, maar julle kan gaan Google ook as julle wil sien hoe lyk dit. Die gyroscope hou hierdie massiewe hoeveelheid mense in die boot, hou hy eintlik amper half level, of dat die boot nie omver gegooi word nie. Maar dis groot goed wat binne in daai boot geïnstalleer word, hierdie gyroscope. Daar's verskillende soorte, ek loer vinnig gou hier terwyl ek met julle praat, daar's baie verskillende soorte gyroscopes, maar dis 'n groot, verskriklike groot ding binne in die hal van die skip, wat dan hierdie skip op sy koers hou, dat hy nie die mense rondgooi van kant tot kant nie. Dit is wat die gyroscope doen. En die gyroscope is a device that uses Earth's gravity to help determine orientation. This design consists of a freely rotating disc called a rotor, hier binnekant, freely rotating disc called a rotor mounted into a spinning axis in the center of the large and more stable wheel. Here's die more stable wheel. Here's die more stable wheel, en dan hier in die binnekant het ons dan nou die een wat draai, wat die balans hou. Dis 'n gyroscope. So hierdie wiel in 'n wiel het gewerk soos 'n gyroscope. En as ons terugkom, ons gaan nou breek, maar as ons terugkom, gaan ek vir julle verduidelik hoe kry hulle dit reg om te beweeg, hierdie Ophanim. Want die Ophanim werk, julle gaan sien, ons het reg in die begin gelees, hulle kan in enige rigting beweeg sonder om te draai. Dit weer eens, nou die enigste verduideliking wat ons hier het, is dat dit die min of meer die aksie is van 'n gyroscope. Onthou, daar's nou nie binne in elke Ophanim gyroscope gebou nie, dis nie wat ek sê nie. Ek sê, ek bring vir julle 'n konsep van hoe dit moontlik kan werk. Gaan kyk op Google, dan kan julle sien hoe werk 'n gyroscope. So dis die enigste manier hoe ons kan hier verduidelik hoe hierdie wheel within a wheel werk, en die moontlikheid van hoe dit hierdie balans geskep het. Onthou, gravity in tyd is nie daarvan toepassing nie, glad nie. So dit gaan oor die beweging. Vir ons hier op die aarde is dit eintlik die gyroscope wat teen gravity werk.
So hy werk teen gravity sodat ons kan balans hou en ons nie hier op die skip rondval dat alles hierdie kant toe en dan hierdie kant toe en dan heen en weer beweeg nie. So hierdie gyroscopes maak dat passasiersbote en ek dink ons kry dieselfde ding en ons as mens het self dit ook nodig want ons het ook 'n balans hier agter dit ons iets wat lyk soos 'n level, die bubbeltjie wat jy in 'n level kry wat ons ook balans gee. Want ons as dinge hier by ons ore en goed nie lekker werk nie, dan raak ons ook van balans af. So dit kan met ons ook gebeur dat gravity teen ons kan werk. So ons gaan gou breek. Ek gaan julle nou sien kry ietsie om te drink. Ek gaan so in 5 minute probeer om maar so gou as moontlik terug te kom en weer te connect, maar ek gaan so 5 minute breek en dan